Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ek dink jy weet nou al ons praat oor die woordjie selfbeheersing, nê? Daai ons het krag om nee te sê, ons kan doen wat ons moet doen. Ons het hierdie innerlijke selfdissipline. Kom ons kyk na vandag se skrifgedeelte. 1 Korintiërs 9:24 sê: "Onthou, daar hardloop baie atlete op die baan, maar net een ontvang die prys. Hardloop so dat jy die prys sal ontvang." Al die deelnemers pas absolute selfdissipline toe. Hulle doen dit om 'n prys te wen wat heel gou sal vergaan, maar ons doen dit vir 'n ewige prys. Daarom pyl ek reguit op die wenpaal af, doelgerig met elke tree wat ek gee. Ek is soos 'n bokser wat met elke hou tref. Ek brei my liggaam en dissiplineer dit om werklik bruikbaar te wees. Ek wil tog nie terwyl ek vir ander gepreek het self deur God gediskwalifiseer word nie. Ek dink ons almal ken hierdie skrifgedeelte van die dissipline wat Paulus hier gebruik in die sportwêreld. Van om 'n wedstryd te wen of 'n wedloop of 'n boksgeveg. Hoeveel dissipline sit 'n atleet nie in sy lewe in nie? Of enige ander beroep, nê? Hoeveel dissipline sit 'n boer nie in nie? En 'n kom ons sê 'n CA, 'n prokureur en 'n dokter. Hierdie beroepe, dit vat ontsettende dissipline om die werk noukeurig te kry, reg te kry, klaar te kry, deur te kry, uit te kry. En hy sê iets van hierdie dissipline is ook in jou geesteslewe belangrik. So kom ek en jy net, kom ons kry net ons kop reg. Ja, alles is genade. God is lief vir my. En die Here vergewe my. Hy gee my 'n nuwe hart en hy kom tot wedergeboorte. Maar die pad van heiligheid het so 'n stukkie selfbeheersing in, het so 'n stukkie dissipline in. Die pad van kennis kry, die pad van ondervinding kry, het al hierdie volharding en dissipline. Ek het nogal agtergekom, die jong Christen het nie 'n probleem met hierdie dissipline en volharding en hierdie goed nie. Dis ons wat al die paadjies so rukkie stap, nê. Dis wanneer jou boksgeveg nie meer 15 rondes is nie, meer jy trek al hier by jou 55ste ronde. Dan moet jy nog steeds dissipline hê, nê. Dis nie meer net 'n goue hardloop, goue kilometertjie of twee nie, dis 'n kamerads en 'n half of 'n Ironman. Ons het al bietjie meer dissipline nodig as jy langer die pad stap. So kom ons bid daarvoor dat ons nie sal verswak en verslap in ons dissipline nie. Hemelse Vader, baie dankie. U gee vir ons die gees met dissipline, met selfbeheersing. En wanneer ons moeg word, is dit baie keer wat ek te veel in my eie krag het probeer doen. Leer ons om terug te gaan na ons leermeester toe, ons coach toe, ons africhter, wat ons help met hierdie dissipline, wat ons help rus, wat ons help sterk word. Dankie Here dat U is die een wat die dissipline en die selfbeheersing in my plaas. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.